eers van afvlugtig in Parelgem Haasje. Pieter, jy was self in Parelgem gewees. Wat toe ervaar jy in terskole? Ja, ek denk dis een ongelooflike ervaring. Dis die hoogtepunt van die jaar vir enige Parelgem seun of meisie. En van ons jare af was het een baie belangrike dag gewees, of naweek. Ek sien die traditie gaan net van kracht tot kracht en ek geloof een jaar sal die selwe wees as al die vorige jare. En hoe was julle voorbereiding gewees vir interskole? Kijk, interskole is nog altijd een moeilike tyd van die jaar, is net na die vakantie, vir jaar het is echt een ekstra week gehad, waar ons gewoon die tweede naweek na die school begin speelspel is vir jaar die derde naweek, so jy dan een ekstra week van voorbereiding. Die voorbereiding was goed geweest. En jylle seisoen, is jy happy met wat jylle die seisoen so ver bereik het? Ja, ek denk ons is baie tevrede. Die seens het baie goed gespeel en goed gevaar vir jaar. En, met ons een paar close wedstrijde deurgetrek, wat altijd wys as baie karakter in die span. So ons is baie tevrede met wat so ver gebeur het van jaar. As om 3 wedstrijde oor en natuurlik interskole, so vir ons is het belangrik dat die jaar goed afeindig. En is daar enige spelers waarvoor ons kan uitkyk? Ja, weet, soos ek hou nie altyd in die dag van om spelers uit te sonder nie. Weet, ons glo dat die span groter as enige individu is. En weet, interskole is natuurlik baie belangrike dag vir elke speler en die span wat die dag die beste speel is gewoon die span wat suksesvol is. So ons probeer regtig ook in ons spelers oor dat die span al die eerste kom en die sukses sal afhang van hoe die span as 'n eenheid saamspeel op die dag. En het jy enige boodskap vir jou spelers? Wel, ek denk die belangrikste is het is so 'n groot dag vir elke speler. Die druk is ontsettend hoog en groot, so ek denk die belangrikste is om gefokus te bly en kalm te bly. En ek kom te besef, luister, dit is net nog 'n wedstryd en dat hulle elke oomblik daarvan moet geniet, want hy gaan in 'n oogwink voorby. Awesome, baie sterkte. Kyk, baie dankie.